En ja, so dis vir my 'n groot voorreg om hier te wees. En ek wil net eer daarvoor, dit was my so cool gewees nou toe ek sien mense kom op en deel 'n woord wat op hulle hart is. En ek kan regtig net sien, hierdie gemeenskap is 'n familie. Dis die gevoel wat ek gekry het. Ek het onmiddellik thuis gevoel en dit was net vir my regtig so nice om te sien dat daar is nog gemeentes wat so werk. Want ek glo dit is hoe dit moet wees. Dit is hoe 'n kerk moet wees. Dis nie een persoon op 'n mikrofoon en allemaal luister net en dis dit. Jy weet, dit is 'n familie, want ons is 'n community. The church is a body of Christ. En dis het vir my so cool. So dankie vir almal se boldness wat uitgekom het. En ek wil julle net aanmoedig, as die Here iets op jou hart sit, kom uit en sê dit net. Die Heilige Gees werk krachtig deur ons so. En jy weet ook nooit, daai woord wat jy moet geef, jy weet wat dit vir iemand moet beteken nie. So, my idee van Malmesbury is altyd, jy weet, ek bly in Durbanville, ek is in Shofar Stellenbosch, en ek het daar gestudeer en alles, maar ek ry fiets hier na toe, en dan drink ons koffie hier by die gym en so, en dan ry ons weer terug. Ek het nie geweet, hier is 'n Shofar nie. Ja. So, ja, dis regtig vir my baie cool om hier te wees, en daar is net iets op my hart, soos wat ek voel, wat die Here doen nou, onder, jy weet, sy liggaam. Ek kan net ervaar, soos as baie mense, ons allemaal gaan deur moeilike tye en so, maar ek ervaar net soos die Here is bezig met 'n reset in baie mense se lewens. Hoe, jy weet, mense skuif van een werk na ander werk, van huis na huis, van land na land, en daar is net bezig om hierdie shuffling plaas te vind. En ek sien hierdie prentjie van 'n skaakbord, hoe ons net so half in plek gesit word. En ek glo regtig, daar is bezig om 'n groot uitstorting van die Heilige Gees bezig om te gebeur, en dit gaan nog net meer raak. Ek glo regtig waar, jy weet, die wêreld gaan baie anders lyk vir Christene in die volgende paar jaar. En ek dink dit gaan net spoed optel. So, wat ook al hierdie COVID-19 en so is, dit sal goed uitdraai vir die Here. Ek weet dit, ek weet hy sal het gebruik vir goed. So, dit was maar net op my hart. En as ek vandag my testimony met julle deel, wat ek gaan, dan ek het een doel, soos wat die Here op my hart gesit het, is, en dis perspektief. Want as ons, ek kan nie jou omstandighede vir jou verander nie, ek kan nie jou probleme vir jou minder maak of so nie, die Here kan, maar wat ek wel vir jou kan doen, is ek kan jou perspektief verander, hoe jy net jou lewe anders kan sien. Want dit het vir my gebeur, en dit het my lewe verander. Toe ek my perspektief verander, hoe ek my probleme sien, toe verander alles vir my. En ek wil net weer bid, ek wil net eintlik vir myself bid, ek dink ek hoor dit meer, want ek is Afrikaans, maar ek sukkel om te bedien in Afrikaans. Ek praat altyd Engels, ek doen al my video's in Engels, en jy weet, onderhoude en media goeder, doen ek altyd in Engels, so is my groot uitdaging om in Afrikaans te bedien, maar so ek gaan net gou bid vir ons, en ek gaan in Engels bid. Thank you, Holy Spirit, that you are here. Father, I just pray, Lord, that you use me, that you speak through me. I make myself available for you, Father, to be your mouthpiece, to be your eyes, to be your ears. I thank you, Jesus, just for your tangible presence. Thank you, Holy Spirit, that we can just experience you, and that you are already here and you are welcome here. In Jesus' name, amen. So, ek het groot geword in 'n Christenhuis. Ek glo nog altyd in die Here. En my eerste ervaring wat ek regtig gehad het met die Heilige Gees, en ek gaan 'n bietjie praat vandag oor die Heilige Gees, want ek voel, jy weet, ons almal, ons kan nie ons roeping voltooi sonder die Heilige Gees nie. En die oomblik wat jy het besef, dit gaan nie oor jou nie. Want selfs op jou beste dag is jy nie goed genoeg nie. Jy het die Heilige Gees nodig. En deur sy krag kan jy enigiets doen. En ek het dit ervaar tasbaar in my lewe. En dit gaan ek later met julle deel. So my eerste ontmoeting met die Heilige Gees, was 14 jaar oud, en dit was nogal rof gewees, ek was 14 jaar oud, toe lees ek Openbaring. Nou, jy weet, meeste mense, dit is nogal 'n interessante boek. Nou, ek was 14 jaar oud, en ek dink Openbaring 21 praat oor die hemel en so, en toe ek het lees, ek het deur 'n baie moeilike tyd gegaan in my lewe daai tyd. My ouers het net geskei op die ouderdom van 9. Ek was 14 jaar oud, te doen met die verkeerde vriende. Regtig net moeilike omstandighede in die huis gewees. Ek het toe in Pretoria gebly en baie alleen groot geword op daai tyd.
En toen lees ik oor die hemel en jy weet hoe dat is, en ek dink net, soos, wow, hier is great. Jy weet, en ek soos bars net uit in tranen, en ek sê soos, Here, maar hoekom moet ek hier wees? Hoekom moet ek op die aarde wees? Kan ek nie net nou al na jou toe gaan nie? En jy weet, tot op die punt wat ek, toe kom my ma in die kamer in, en ek huil, en ek het die Bybel in my hand, en soos wat gaan aan? Ek sê vir ma, ek wil nie my lewe nie, ek wil nie hier wees nie. Maar soos, in 'n positieve sin, ek vraag sê soos, kyk hierso, soos kyk, soos, hierdie is amazing, soos, ek verstaan nie hoekom het ons deur hierdie moeilike goed gaan en so nie, ek wil met die Here gaan wees. En dis asof, ek dink regtig soos, die Here het my gemerk daai dag, toe ek klein was. Want ek het net soos met 'n kinderhart na hom toe gekom en net sê, Jesus, ek wil net soos by jou wees en ek, jy weet, is hierdie wat ek lees, dan ek wil dit hê. En dis interessant, jy weet, ek dink toe begin die aanvalle op my lewe eintlik net meer raak. Jy weet, die oomblik wat jy jou lewe vir Jesus gee, dan jy is beskerm, maar jy het 'n kruisie bo jou kop en die aanvalle kom. En jy weet, op die ouderdom van 14, toe gaan ek eendag na my pa toe, ek gaan hou vakansie daarso in die Ooskaap, my pa is in St. Francis, en ek wou nie terug gaan nie, ek wou nie terug aan Pretoria toe nie, ek het dit gehaat daarso, is verskrikkelijk erg vir my gewees. Toe hardloop ek weg van die huis af, en ek sê net vir my pa, ek gaan nie terug na my ma toe nie, ek gaan nie al gaan bly nie, niks teen my ma nie, maar dit was die plek gewees. En ek sê net, ek gaan nie terug nie, ek het 'n tas klere gehad, en ek het net my vlug verpas daai dag, ek het, en op daai tyd, my ma het geweet, ek was fine, sy het met my pa gepraat, maar ek het vir 'n jaar lang nie met my ma gepraat nie, ek was te bangelik om haal my weer en vat my terug so intoe. En ek het in vrees gelewe vir 'n jaar, want ek was so bang, polisieman gaan opdaag en so, want dit was wat my gesê was, jy moet nou huis toe kom, hulle gee ook om haal en so, en ek was bang gewees. In elk geval, ek het vir 'n jaar lang nie met my ma gepraat nie, ons het versoen, soos jare later, en daar is vrede en alles, maar dinge het rof gegaan toe ek op skool was. En jy weet, ek was goed in sport gewees, toe ek groot geword het, my pa het my altyd ondersteun met rugby en so, maar toe ek in Pretoria was, toe is daar niemand weer wat my games kan kom kyk en so nie, en dis toe ek begin met die verkeerde vriende betrokke raak en alles, en ook, ek het op een stadium vir hom gesê, ek wil nie meer sport doen nie, dis nie meer lekker vir my nie, ek wil nie meer rugby speel nie, dis toe ek so 14 was, en hy sê toe net vir my, moet nooit jou talente begrawe wat die Here vir jou gegee het nie, en daar het net so half altyd by my gestiek. Toe hou ek aan te speel, in elk geval, toe kom ek weer op hoërskool, toe begin het beter gaan, toe bly ek nou by my pa, toe speel ek nou weer lekker rugby, en ek kom weer in het in, en ek vind so half my identiteit in sport. Ek was nog altyd 'n Christen, maar ek het my identiteit geplaas in wat ek fisies kon doen, in my werk, in my sport, en vriende, en verhoudings, en sulke goeders. En dis ook 'n groot fout wat ek gemaak het, en ek dink baie mense doen dit vandag ook, want ons kom in 'n gemakzone, maar die oomblik wat jy het verloor, dan weet jy nie meer wie jy is nie. So ek het na skool, toe gaan ek na die Haie Akademie toe, speel ek onder 19 daar so, toe gaan studeer ek by Maties, ek het vir 4 jaar vir Maties gespeel, en ek het hierdie absolute, jy weet, leefstijl gelewe van die Suid-Afrikaanse droom vir 'n seun. Jy speel goed rugby, daar's meisies, jy studeer, en dit gaan net te lekker, dit gaan net te goed. En op die ouderdom van 21, toe ek gaan klas toe en goeders, nou kom net achter, ek is die hele tyd moeg, en dit is nie van keier in die aande of enige ietsie nie, dit is net van, ek verstaan nie, is hierdie bonatuurlijke moegheid wat ek oor my het, en pyn in my maag, ek het die hele tyd pyn in my maag, en ek kon nie verstaan wat dit is nie, en ek gaan na specialiste toe, en niemand kon regtig vir my sê precies wat aangaan nie. Later toe vind ons uit, as ek gediagnoseer met 'n kroniese siekte, wat so half seertjies vorm in jou maag en so, en as jy het los, dan vorm het kanker in jou maag. Nou ek was so op so 'n punt gewees, dat het gegrens het daaraan. En die dokter sê vir my, hoorie, ons moet 'n noodoperasie doen, ons moet jou dikterm heeltemal verwyder, jy gaan nooit weer kan sport doen nie, of jy gaan jou lewe verloor, want hierdie ding kan bars, jy kan septisemia kry en jy is dood binne 'n paar ure. En dit was die realiteit gewees, op 21, ek het hierdie massive pyn in my maag, en ek wil net sport doen, en ek kon nie verstaan wat aangaan, en in elk geval, daai jaar het ek iets soos 4 operasies gehad, sport was heeltemal buite die kwestie gewees, ek moes my studies gestaak het, ek moes huis toe gegaan het,
En ek het net deur hel gegaan op daai stadium. En ek dog toe, al my vriende is 21 jaar oud, en hulle geniet hulle studentelewe, en hier is ek soos net nowhere in die lewe. En op die ouderdom van 21 voel het vir jou, jy raak mos agter. Al jou vriende is besig om te studeer en werk te kry en al hierdie goeders en hier sit jy by die huis en dit voel vir jou of die lewe jou net verbyvat. Wat eintlik glad nie so is nie, want 'n jaar in 'n mens se lewe beteken eintlik nie. Is eintlik ietsie kleins. In elk geval, dis hoe het vir my gevoel het op daai stadium. Toe kom ek terug in sport na al hierdie herstelproses van 'n jaar, jaar en 'n half. En ek wou net nie opgee nie. Ek kon dit net nie opgee nie. Toe ek beter begin voel het, toe begin ek weer touch rugby speel en so half gehardloop met my hand op my maag, want ek het so groot snye op my maag, en baie kwesbaar gewees, maar ek wou net nie opgee nie, jy is 21, baie naïef, jy luister nie vir die dokters, jy wil net go, en ek gaan toe, en ek kom toe weer terug in sport, en ek besef toe, yes, maar wacht, daar kan ek weer rugby speel, toe begin ek weer na oefeninge toe gaan, en die ironie is, toe speel ek eintlik beter rugby, na daai hele proses, as voor die tyd, en die ding is soos, ek was nie fisies sterker of enig iets, en iets het net verander in my kop, dat ek besef het, wow, ek het amper verloor wat ek gehad het, ek gaan nou die beste maak daarvan, en dit was nog altyd my mindset gewees van toe af, jy weet, as ek een moeilike ding ervaar, en ek speel toe weer nog vir so 2 jaar, 2013, die laaste game wat ek gespeel het vir Maties, en ons gaan in een losgemaal in, en so ek het 8ste man gespeel, gaan in een losgemaal in, ek denk ek het nog die tackle gemaakt of ietsie, en my arm word vastgevang, onder die losgemaal, my hele lichaam lees so oop, en iemand kom toe, en hy val toe met sy knie, hier so op my skouwer, en al die spieren skeer toe af, los af, dit is eindelijk hierdie skouwer, my bicep, my bors, en my skouwerspieren, alles skeer af, mors af, ek toch my skouwer is af, in elk geval, doen toe 2 operaties daai jaar, om het net recht te maak. Nou, hier is die snaakse story, ek het 1 operatie gedoen, ek dink 'n week voordat ek my sling kon afhaal, klim ek uit die stort uit, en ek wil net my handdoekje achter my lyf gryp, en toe ek so glyp, toe klink het soos 'n geweerskoot. Ek kon nie verstaan wat gaan aan nie. En toe ek so kyk, toe sit hierdie bicep spierkie net hier by my elmboog, toe skeer die bicep weer af, maar ek het nie gevoel nie. Dis die snaakse ding, net gehoor, so harde klap geluid. Ek toch, wat gaan nou aan die Filistyne is op my. En toe skeer hy bicep mors af. Toe moes ek weer terug gaan Kaap toe, weer operasie doen. En toe besluit ek, okay, ek is nou klaar met sport. Dis nou dit, ek begin nou werk. Jy verstaan, ek het 'n goeie tyd gehad, op universiteit en alles. En ek besluit toe, okay, dis nou dit. En dit was in die jaar 2014, so toe een dag, toe sien ek, ek het my meisie gehad daai tyd wat in Kirkwood geblei het, klim in die kar, ek ry toe na haar toe, en ek kon bestuur het, maar ek was stout gewees, ek het my arm uit my sling uitgehaal, en ek het nie my veiligheidsgordel gedra nie, want ek wou nie gehad het met oor my operasieskaar plek, jy weet druk nie, en ek ry toe, man, en in een oogwink, ek is ook bezig om liedjies te verander op my foon, kyk op die pad, net so, foon te verander, en ek wil my foon net neersit, hier so in die middel, en hy gly toe af, en ek wil hom so toe net bykry, maar ek kyk nog steeds op die pad, maar die oomlik, toe ek so afgaan, toe trek ek net so bietjie skeef van die pad af, en in die ooskaap, as nie eindelijk geel lyne in die pad nie, en my voorwiel vang toe net die grys van die pad. Ek het omtrent so 70 gery, 80, glad nie vinnig nie, middel van die dag. En toe my voorwiel die grys tref, en ek hoor daai geluid van die grys, toe skrik ek, toe ruk ek. En ek onthou net soos, die klank van die bande, sal ek nooit vergeet nie, hoe die bande geskree het. En vir 'n oomblik, jy weet, ek het nie besef, dis my kar se bande wat so skree nie. En ek het net heeltemal beheer verloor van die voertuig. Ek trap briek en daar is net niks nie. Jy draai die stuurwiel en daar is net niks nie. Ek het nog nooit so magteloos gevoel in my lewe nie, dat wat ook al jy doen, jy kan nie die voertuig op die pad hou nie, hy het 'n wolf in sy eie. En toe ek het besef, toe besef ek, okay, ek gaan nou ongeluk heen, dit gaan groot wees. En hy skok het my so half getref, en toe begin ek net regmaak eindelijk vir die slag.
En ek onthou, soos ek afgegaan het van die pad, was daar 'n groot palmboom en 'n stormwaterpyp, en al wat ek aan kan dink is, mis net hierdie boom, jy moet die boom mis. En daar is so 'n oop velkie, en ek sê net van, jy moet net hierdie ding mis, en dan sal jy okay wees. Maar wat ek nie gesien het is, daar is 'n afgrond van die pad. En toe die voertuig daar begin afgaan, toe begin hy rol gat oor kop. En die geskreeu van die bande nog heeltyd. En toe raak het net stil, alles raak tjoep stil. En ek sien net so die grond wat nader kom, toe besef ek, o, magtig, okay, hier kom het nou. En toe weet ek, okay, die kar is besig om te rol, die kar is in die lig, besig om het net so tjoep stil is, en het voel soos die ewigheid, alles raak net stil. En toe is het net soos een harde slag, wat soos donder weer was. En ek onthou net hoe my kop deur die ruit gegaan het, deur die passasiers ruit, en alles is net swart daarna, ek onthou net, swart, tjoep stil. En seker 20, 30 minute daarna, toe voel ek net iemand raak aan my skouer. Dit is so asof hulle net aan my gevat het. En ek word toe onmiddellik wakker, asof niks gebeur het nie. Maar ek is baie die mekaar en ek vraag toe vir die persoon, wie is jy, waar is ek, wat doen ek? En hy noem my toe op my naam en hy sê net, lê baie stil, jy het jou rug baie seer gemaak. En ek kon nie verstaan hoe het hy hierdie goed geweet nie. En ek sal bietjie later daarby uitkom. Ek is soos heeltemal, jy weet, perplexed op daai stadium, soos wat gaan nou aan. En ek probeer toe opstaan, en ek kan voel, maar ek kan net my bolyf opkry, en ek kan nie my bene, ek kan nie beweeg nie. Nou, middelik toe, ek het nie eintlik pyn gevoel nie, maar ek het net geweet, okay, iets is groot fout, maar dis net skok. Lê net stil, soos, dis maar net skok, want ek was al in 'n motorfietsongeluk en so, en die skok en adrenaline verlam jou eintlik. So of jy kan nie jou liggaam voel nie en so. En ek dog dis maar net dit. En ek dog toe, okay, lê net stil, alles gaan okay wees. En hy vra toe vir my, wie kan hy bel? Maar hy het my foon in sy hand gehad. Nou, as jy die ongelukstoneel sien en die foto's en so, daar het goed oorals gelê. Jy weet, my tas het daar gelê en stikke van die kar en so. Maar dit was omtrent so 40 meter in die veld. En hy het my foon in sy hand gehad, so dit was nogal weird geweest vir my. En hy vra toe wie om te bel, en ek sê, moet net nie my pa bel nie, asseblief. Hy, asseblief, moet nie my pa bel nie. Bel vir JP, dit is my beste pel van school, maar hy was eintlik baie ver van waar ek was. Maar dit is die eerste ding wat in my kop opgekom het, en bel my meisie, want sy is die naaste ook. En hy bel toe hulle, ek dink hulle toe my pa gebel en so. En hierdie man was die hele tyd op die foon gewees met my pa. Wat amazing was, hy het my pa net kalm gehou en rustig gehou en so. En toe hulle my moes optel en my in die ambulans sit, toe begin die pyn inskop. En toe voel ek net, soos, joh, dit voel of ek nou dood gaan. En ek het na die tyd toe uitgevind dat ek het amper dood gegaan. Dit was die naaste wat ek aan dood al ooit gekom het, dat hierdie koue net deur my hele liggaam gegaan het. En ek onthou net, ek het net so geruk, en hulle gooi komberse oor my, en ek sê, kan hulle net iets gee vir pyn, maar hulle kon nie, want hulle het nie geweet precies wat aangaan nie, en die dokters moet nog uitvind, die weet wat aangaan, en so. In elk geval, ek kom toe, by die hospitaal, en dis toe hulle nou vir my ietsie kon gee, en ek pas toe uit. Ok, volgende oogend word ek wakker, en ek dog toe, ok, hulle het my bene geamputeer, want ek het niks voel nie. En, ek voel onder die kombers, maar ek voel, en ek sien my bene, en ek voel hulle met my hande, maar ek kan hulle nie beweeg nie, kan nie opstaan, niks nie. Ek soos, wat gaan nou hier aan? En dis toe op die stadium, soos wat die dokter inkom, my pa inkom, en jy weet, hulle hoef nie eers eindelijk vir my te gesê het, baie mense vra vir my, wat is my reaksie toe die dokter vir my sê, ek is verlam? Het was eers nodig dat hy het hoef vir my te vertel nie, jy weet het net. En hy kom toe in en hy verduidelik net toe vir my die operasie wat plaasvind en so. En ek dog toe, okay, ek gaan 'n operasie doen en ek gaan oor 2 weke hier uitstap en alles gaan fine wees. En hy sê toe vir my, nee, ons doen 'n operasie, maar dis nie om jou te maak weer loop nie. Ek kon dit nie verstaan nie, soos hoekom moderne medisyne kan ons enige iets doen. Hy sê toe, nee, dit is net om jou te stabiliseer, soos ons kan nie hier reg maak, soos dit is onmoontlik. En ek het net nog altyd geglo dat, nee, niks is onmoontlik nie. Nee, ek gaan die eerste persoon wees wat hier uitstap in 2 weke. Ooit.
Jy weet, dis wat ek gedink het. En ek gaan toe rehab, toe daarna, toe begin na hele proces, en dit was net so half 'n rollercoaster gewees, van emosies. Mense kom in, hulle is hoopvol, allemaal wil net sê, jy weet, yes, ja, jy gaan loop, moet nie worry nie. Maar die binnenkant het ek vir my geweet, soos, ja, ek weet daarom nie. Dan die een dag is ek op, ander dag is ek af. Een dag is ek op, ander dag is ek af. En dit was net so uitputtend gewees, dit is rarig net so uitputtend gewees. Nou, neem in gedagte, ek is nog altyd gered gewees, geloof nog altyd in die Here. Maar toe dit begin gebeur het in my lewe, jy weet, hierdie aanvalle en hierdie goeders, hierdie duivel my rarig net probeer doodmaak, essentieel. Toe begin ek soek vir antwoorde. En ek onthou dis in daai rehab, in daai hospitaal, in daai tyd, dat ek rarig die Here begin soek het. Want ek is nou in hierdie diep donker gat en net hy die antwoorde. Jy weet, en ek gaan een dag, gaan toe na kerk toe, dit was eintlik die laaste sondag, en jy mag nie eintlik uitgaan as jy in rehab is, he. Maar die laaste sondag, toe begin ek nou uitgaan en so, en ek gaan kerk toe, en ek dog toe, is die Here bloedtiek my net, hy wil my nie lekker antwoord op my vraag nie, en so, en ek gaan nou kerk toe, van die pastoor, hy gaan nou vir my antwoord hê. Jy weet, pastoor, hy praat met die Here. En ek dog toe, ok, en gaan. Kan glad nie onthou wat hulle in die diens gesê het nie. Ek het niks aandag gegee nie. En ek het net na die tyd opgekom. Toe doen hulle soos 'n altar call en die Heilige Gees praat net soos regtig met my hart op daai stadium en ek sê net soos Here, maar ek weet nie meer wat ek met my lewe kan doen nie, ek weet nie of ek het meer wil hê nie, ek is verlam, het my gehad toe ek nog fiks was, gesond was en alles, en ek vind geen waarde meer in hierdie lewe wat ek oor het nie, jy kan het kry, en ek gaan toe voor en toe, en ek gee net my lewe weer vir die Here oor, ek sê, Here, maar gebruik net die lewe wat ook al oor is, dis so of jy gee die leftovers vir die Here, dis letterlik wat gebeur het op daai stadium, en dit was die, dis amper asof die Here met, jy weet, tong in die kies gesê het, is jy seker, soos, jy weet, is jy seker, want, en ek onthou net soos op daai stadium, toe kry ek hierdie gevoel in my hart, wat die Here net sê, maar, dan moet jy doen wat ek sê, soos, they have to be obedient, jy weet, die oomblik wat jy dit doen, dan word al goed verwag van jou, ek soos, ja, wat ook al, soos, vat het net, is cool, en, jy weet, op pad uit, toe hoor ek so in die een kant, ek het nie geweet, is eintlik die baptism service nie, en op pad uit, ek sien net soos, en ek het nie heeltemal geweet wat het is ook nie, ek kom van 'n NG kerk af, groot geword daar, en so, ek was mos gedoop toe ek klein was, is fyn, en ek sien net toe, soos, en ek sien hoe mense soos gedoop word en so, en ek kon nie, ja, ek het nie precies geweet wat het is nie, en ek gaan toe by die kant van die swembadjie, ek dog toe, nee, maar ek het klaar gestort volgend, ek hoef nie nou te bad ookie, en kom bad hier die mense by die kerk, in elk geval, ek gaan toe by die kant van die swembad, en ek soos, en ek voel net soos hierdie urge van, soos, yes, maar ek wil dit ook doen, so ek wil rarig gedoop word en so, ek sarkas, ek het daarom geweet wat groot doop is, en ek voel net soos, wow, Here, ek wil hierdie stap neem, ek wil hierdie doen, en onmiddellik toe is er die story van, jy weet, ek dink is in Johannes 5, waar hulle praat van the pool of Bethesda, van die verlamde man, en hy sê die hele tyd, maar is niemand om my in te help nie, en onmiddellik kom dit op in my gedagtes, en die Heilige Gees vraag vir my, wil jy inklim? En ek begin toe so opstry, ek sies, ja, maar is niemand om my te help nie. En op die oomlik, toe kom al een van die helpers, so groot swart engel, en so groot swart man, en hy kom en hy sies, do you want to get in? En jy weet, op die oomlik, kyk ek eers rondom my, ek sies, pray my, nee, jy weet, jy dink ons eers, die ou praat nie met jou nie, maar hy kyk vir jou, en ek sê soos, nee, ek is ok, is fine, is ok, kyk net, hy sê, nee man, kom, gee jou help,
Jy weet nog voor ek kon kyk, toe wil die man my sommer optel. En toe is ek net soos, ja, kom, ons doen dit. En toe word ek gedoop die dag. Jy weet, en ek het gegaan kerk toe, om vraag, jy weet, te wolf te beantwoord en goeders. En die Here het net soos een heeltemal ander plan gehad. Hy het net soos een heeltemal ander script gehad vir my lewe die dag. En die rede hoekom ek dit vir jou vertel is, want dit is toe ek die invulling van die Heilige Gees gekry het in my lewe. Hier het net geshift in my daai dag. Daar het net 'n boldness oor my gekom, wat, jy weet, ek sou nooit hierdie goeders gedoen het nie. Ek was die persoon wat weggebly het by skool, as ons mondeling gepraat het, dan is ek siek, en ek gaan kry weg in die kostehuis en so. En, dit is net ongelooflik hoe goed geshift het in my dag, hoe alle gedagtes van selfmoord, van depressie en daai goeders, het net verdwyn. Dit het net heeltemal verdwyn. En, jy weet, soos tyd aangestap het, en so, ek het nie onmiddellik terug in sport ingekom nie, maar ek wil net gaan geraak daaraan, soos hoe ek gekom het by, om my eisterman te doen. So, ek was op my voete gewees, fiks gesond, alles, toe gaan kyk ek die eisterman in PE, waar hulle het altyd doen, en ek onthou, ons was nog soos langs die kant van die baan, en so, toe weet ek nie precies wat die eisterman is, en ek vraag so rond, en ek soos, okay, so, wacht, het ek het gehoor hier recht kry, So hulle swem 3.8 kilo's in die see, dan ry hulle fiets 180 kilo's, en dan hardloop hulle 42 kilo's. Ek moes dit 'n paar keer vra. Ek sies, nee, die mense is mal. Hulle is mal. Jy weet, op een dag, na mekaar, dieselfde persoon, is die afloos nie. Ek kon dit nie verstaan nie. En onthou, toe speel ek soos vir maties, en ek dog toe, ek's die ou, jy weet, ek's fiks. Ek dog toe, nee, ek kan nie hierdie doen nie. Hierdie is next level. En ek sê dit, want toe ek in 'n rolstoel beland het, toe gee die Here my hierdie boldness, toe kies ek letterlik die moeilikste ding om te doen, fisies. Want die Here het my hierdie, ek wil amper sê, wat is die woord daarvoor, soos die, toe begin ek weer droom, basis, verstaan, hy het my die reg gegee om weer te begin droom. En dis of, asof die Here my uitgedaag en sê, soos, kies wat ook al jy wil doen. Ek gee jou krag om dit te doen. En dis hoekom ek 'n eisterman gekies het, want dis ietsie so absurd. En ietsie wat ek gedink het nooit te kan doen nie. Ek is nie 'n swemmer nie. Ek het nie gehardloop voor dit. Ek het nie geniet lang afstand hardloop of enigiets nie. Die verste wat ek wil hardloop was so 3 kilo's vir rugby oefening. En dit was ver gewees. En dit vat jou 15 minute. Jy weet, 'n eisterman vat jou enig iets van 13 tot 17 ure. En dis net toe begin hierdie journey van om die onmoontlike moontlik te maak. En ek was net so vas geglo dat die Here is met my, die Here gee my krag om hierdie goed te doen. Ja, ek moet die werk insit en alles, maar dit gaan oor daai boldness wat hy vir my gegee het. Want ek het begin lees oor die Heilige Gees, oor die invulling van die Heilige Gees, en dat hy gee ons letterlik krag om goed te doen. Nou, dit verwys jy altyd na fisiese krag nie, maar ek glo dit is krag in alle forme. En dit manifesteer verskillend in verskillende mense se lewens en so, en ek weet ek is geroep om sport te doen en in bediening te wees. En toe ek my eerste half eisterman klaar gedoen het, wat seker net so 2 jaar terug was, Toe maak alles in my sin, want ek het al vir my hele lewe lang kan vra vir myself, hoekom is hierdie met my gebeur het? Here, hoekom ek? Ek onthou ek daai vraag so baie gevra toe ek so 19 jaar oud was, toe my ouers geskei het. Ek kon dit nie verstaan nie. Ek sê, Here, maar hoekom is hierdie met my gebeur het? En toe my ongeluk gebeur het, toe dink ek, Here, ek is iemand wat lief is vir die buitelewe, lief is vir sport, ek gaan klim berge, ek hardloop met my honde, ek gebruik my bene die meeste van al my pelle, hoekom is dit met my gebeur? Jy moes nie my anders kies het, verstaan nie hierdie nie. Jy weet, hoekom kon dit nie met iemand gebeur het wat lief is net vir game speel of net, jy weet, glad nie een belangstelling het in sport of enig iets nie. En toe ek klaar die eisterman gedoen het, toe jy moet ook mooi verstaan, ek sê nie, het kom van die Here af nie, maar hy sal het gebruik. Hy sal het gebruik dat die duivel sal jammer wees dat hy jou lewe aangeval het. Hy sal hy moeilike omstandighede gebruik vir sy glorie. En dis precies wat hy gedoen het in my lewe.
En toe ek klaar die eisterman gedoen het, toe sê hy net vir my, verstaan jy nou hoekom? Ek sê jou gebruik in die stoel. En ek het Robben Eiland na Blouberg toe geswem in December. En dit is ook vir my 'n groot testimony gewees om te doen. Ek is nie 'n swemmer nie. Dit het ek die minste gedoen. Jy weet, my familie kom van die Noord-Kaap en so, ken nie 'n see nie. Hulle bad skaars. Jy weet, gestort daarso. En ek was regtig so bang gewees vir die see en vir swem. Goed, nie bang nie, maar versigtig. En toe die Here dit op my hart sit, toe weet ek ek's gered en ek het geweet is die Heilige Gees, want ek sal dit nooit wou doen nie. Toe dit opkom, jy weet, om van Robben Eiland Blouberg toe te swem, en dit is so amazing, want alles wat ons doen in die natuurlike, het 'n geestelike implikasie. Toe begin die Here die boek van Joshua met my deel, hoe hulle deur die Jordaanrivier gegaan het, in die beloofde land in. Nou, net so 'n bietjie agtergrond, toe ek klaar Eisterman gedoen het, toe sit die Here dit op my hart om sport voltyds te doen, om my werk te los, 'n goeie werk wat 'n goeie salaris betaal, maar dis nie waarvoor hy my geroep het nie. En ek vat toe daai leap of faith, en toe, jy weet, nou dink ek, great, die Here het my geroep, nou gaan ek net opgaan. Maar ek het bietjie vergeet van hierdie woestyn tydperk. Jy weet, tussen die calling en die commissioning is there's a desert. Ek het vergeet daarvan. Ek het nie my teologie so goed geken nie. En in elk geval, toe gaan ek in 'n woestyn tydperk in, en hierdie Robben Eiland swem was my Jordaanrivier kruising in die beloofde land in. Ek het nie verstaan hoekom moet ek dit doen nie. Ek het nie geweet waarom nie. En ek sal nou 'n bietjie vertel net van die ervaring om te swem, maar toe begin ek bid oor 'n datum. Nou, ek beplan al 2 jaar om dit te doen. Lockdown het gekom. Die weer speel 'n baie groot rol met see swem en so, veral die koue temperatuur hierso in die Kaap. Omdat ek 'n paraplegie is, die bloedvloei is nie so goed nie, so koue water affekteer my baie meer as 'n normale persoon. En ek begin toe bid oor 'n datum en so, en die Here sê toe vir my die 10de Desember moet ek swem. En ek skryf dit toe neer op my kas. Hierdie is maande voor die tyd. Was geen manier wat 'n mens die weer so goed kan voorspel nie. In elk geval, 10de Desember, skryf dit neer op die kas, en wel op 'n papier op my kas, ek kan nie op my kas geskryf nie. En, in elk geval, toe kom al produksiespan na my toe, wat uitvind ek wil het doen, hulle soos, hoorie maar, ons wil 'n dokumentêr skiet, van jou lewensverhaal, en die Robben Eiland swem, dis die pinnacle daarvan. Toe begin die goeders in plek val vir my, ok, nou verstaan ek hoekom die Here wil hê ek moet dit doen. Na die swem, toe kry ek ook 'n boekdeal by een van die grootste uitgewers in ons land om 'n boek te skryf, en ek gee hom nou eintlik in oor 'n paar weke. En dis ook nog 'n testimony, ek is nie 'n skrywer nie, ek het soos 40 gekry vir Afrikaans. Dit is shocking. My Afrikaanse juffrou gaan baie trots wees op my. En, jy weet, as die Here jou roep om ietsie te doen, hy sê, hy qualify jou. Jy qualify nie jouself nie. Dis juist die mense wat nie qualified is, wat hy eintlik sal gebruik. Dis my ervaring daarvan. Hy is hulle ou in 'n rolstoel gebruik om hierdie crazy onmoontlike goeders te doen. En in elk geval, skryf toe die 10de Desember neer op die kas, en soos die tyd nader kom, toe lees ek in the book of Joshua, dan praat hulle van, hulle het gestap hierdie dag, jy swem moeilik met die lang rokke, en hulle deur die Jordaan gegaan op die 10de dag van die eerste maand, staan daar, en toe begin ek het klik, so ek sê, oh my word, ok, ek moet op die 10de gaan, die 10de. Toe kom dit hier by die 9de en so, toe sê hulle, eintlik, waaroor, die 10de, hulle sê letterlik vir jou die dag voor die tyd wat jy swem, dis hoe see swem werk, omdat die weer, en hulle check die temperatuur die dag voor die tyd, en sê, ok, morgen gaan dit reg wees. Toe kom die 9de en hulle sê vir my, dis te koud. Toe neem ek nie die autoriteit om vir hulle te sê, en ek sê nie, jy moet bo mense gaan altyd, maar die Here het dit so duidelik op my hart sê, jy moet op die 10de swem. Toe kom hulle die 9de en sê, dit lyk nie so great nie, ons gaan liever die 11de swem.
toch toe, okay, ek stel ook een dag of twee af, dis fine. Toe kom die 10de, toe was het die perfecte dag. Die watertemperatuur was so 14 graden, die see was plat geweest en ek het nie geswem nie. En ek onthou die 10de gekom en ek kyk die see so en ek sê, wow, it is amazing. Morgen gaan nog beter wees. Kom die 11de, toe die watertemperatuur speel die grootste rol met hierdie, vir my. Hulle sal my fysies nie toelaat om te swem, want as die lifeguards en allemaal moet het goedkeer, as die water onder 13 graden was vir my nie. Kom die 11de, toe toets hulle die water die ochend tussen 12.5 graden, maar hulle sê my nie daarvan nie. Die mense wat het soos reel en so nie, maar hulle sê toe vir die mense wat het afneem, oor die so, het lyk eintlik nie goed nie, maar as Alwin dit wil waag, kan ons draai, want hulle weet ek wag nou al so lang, maar hulle sê nie toe vir my nie. Maar ek staan op my geloof en ek bid net vir die Here dat die watertemperatuur die regte grade sal wees en alles. Ons het dit getoets in die Kaap, toe ek begin swem het, so letterlik in 'n paar ure, toe klim die grade, toe klim het 2 grade, wat nie gebeur nie, het vat gewoonlik so dag of 2 vir dit om te gebeur. Hulle sê toe hierdie vir my na die tyd, so daar was 'n wonderwerk gewees hoe die watertemperatuur geklim het. Maar die water was ook rof geweest, daar was strome geweest. Dit was hektiek geweest op die 11de. En die punt wat ek wil maak is, as jy luister vir die Here, ga jou paadjie heel wat makkeliker wees. Ek het dit nog steeds voltooi, nog steeds gedoen, maar die 10de sou baie makkeliker geweest en baie beter geweest het. En die 11de was, dit was rof geweest, daar was 'n massive see stroom geweest. Nou as jy swem, so elke 1.5 kilo's, dan stop ek vinnig, eet 'n piesang of 'n jelly baby en so, en dan swem jy verder. En die uitdaging is, ek kan nie skop met my bene om boot te bly nie, so ek moes letterlik laat hulle my gevoer het van die boot af, so dan bly ek maar bo en dan maak jy maar soos 'n visiekie, dan moet hulle jou nou maar voer. Ons het foto's daarvan, dit is eintlik baie snaaks. En in geval, ek kon nie, gewoonlik kan jy stop en jy kan een asem vat, ek kon nie gestop het nie, want die oomblik wat ek stop, dan druk die stroom my 50 meter uit koers uit. Dit is ongelooflik, die see strome daar diep in die see. En dit is baie scary, in die jokkie. En om net hierdie blauw onder jou te sien. Daar was die een stadium toe swem ek en ek sien net so, ek weet die iets het net so onder deur my gegaan en so. Maar ek het, jy weet eintlik wat het is nie. En die ou op die boot sê ook net soos, hy sê, wow, iets het nou net baie groot hier onderdeur gegaan. En ons weet nie wat het is nie. Haai, scary. Ek dink die probleem is om uit die boot uit te klim as al haai is, die probleem is om weer terug in die water te gaan klim. En in elk geval, waar was ek? So, ons het het voltooi, ons het het geswem, maar daar is regtig 'n beloning as jy luister vir die Heilige Gees. En hoe ek het net sien, die Heilige Gees weet alles. En dit is net so amazing dat hy binnen in ons leef en dat ons kan staat maak op hom vir enige iets. Jy weet, simpel voorbeeld, ek het al my sleutels verloor, dan vraag ek vir die Heilige Gees, waar is dit? En dan vind jy dit. Dit is amper die maklikste manier om te oefen, om sy stem te hoor, het ek al gevind. Dit is net soos hierdie eenvoudige goeder. En ek vertel julle hierdie Eystermaan en hierdie Robben Eiland goeder, ek is nie spesiaal nie. Ek is net gehoorsaam, dis al. Want ek weet waar my lewe was, daar was niks gewees nie. Ek het alles verloor, wat ek gedink het. Ek het alles verloor. Wat ek fisies kon doen, ek het my identiteit, alles. Ek moes my werk verander het en alles. En dit gaan nie oor, dis nie my krag nie, dis die Heilige Gees, dis die Here wat net dit kan doen. Wat ietsie kan vat wat dood is, en het weer kan opwek uit die doodheid, en een lewe net kan soos heeltemal restaureer. En dis precies wat gebeur het. Maar dan is wel aan die ander kant van die story ook, dat, jy weet, sport het amper my lewe oorgeneem. Alhoewel die Here my gebruik het in sport, en die vyand nie geslaag het om my lewe te neem my dag en so nie, het hy gekom van 'n ander angle. En hy sal jou altyd tempt met sukses, geld, fame, al die goeders. En ek het so ingenome geraak met sport, dat ek begin, nie vergeet het nie, maar jy begin die Here afskeer dan. So hy het jou hierdie ding gegee, en dan draai dit teen jou. Dan raak jy so
lief vir hierdie ding, lief vir hierdie beroep, hierdie amazing werk en roeping wat hy vir jou gegee het, dat jy vergeet eindelijk van die persoon wat jou geroep het. En ek het dit begin besef, jy weet, ek het begin besef soos, wow, ek kom hier by al my stilte tyd uit, ek kom hier altyd by, jy weet, my selgroepe uit en sulke goeders nie. En ek wil net vir jou sê, daar is geen verskoning vir daai goeders nie, soos iets non-negotiable, hierdie goeders. Ja. En ek het net soos daai besluit geneem, soos selfs jou roeping is nie so belangrik soos jou verhouding met die Here nie. Letterlik, ek weet ons allemaal is hier op aarde, ons allemaal het 'n doel, die Here het 'n wil vir ons allemaal se lewens, maar selfs dit is nie so belangrik soos jou verhouding met Jesus nie. So, jy moet daai shift maak in jou kop, dat dit is die belangrikste ding, en alles daarna is 'n bonus. So as jy jou skedule beplan en so, ek sit daai goed in my skedule in, dat sekere aande, ek jammer, ek kan nie uitgaan daai aand, ek kan nie julle join vir ete of ietsie nie. Het is my en die Here se tyd daai. Jesus is 'n persoon. So, dis nie hierdie persoon wat ons nie kan sien, wat ons afskeep en so nie. Dis letterlik 'n persoon wat ek so kan sien, wat ek kan sê, hoor hierso, jy is nie belangrik nou nie, ek gaan liever saam my pelle gaan. En dis presies hoe dit voel. En toe ek begin snap het, dat die Here kan nie wag dat ek moet wakker word in die oggende, dat hy net kan tyd spandeer met my nie. Die persoon wat die heelal geskep het, kan nie wag vir my aandag nie. Laat daai net so 'n bietjie insink. Dis al, hy het alles geskape, en hy kan nie wag dat jy net kan stil raak en net met hom kan praat nie. En dit het net so 'n bietjie my brein gebreek. Dat wie is ek dat hy tyd met my wil spandeer? En baie keer dan skep ons hom af, en dit het my so half net aangeraak die laaste tyd, die laaste jaar. En ek het net daai belofte vir myself gemaak, dat ek sal nooit weer so besig wees, dat enigiets is meer belangrik as hom nie. En ek gaan net afsluit met hierdie, amper afsluit, obviously introduction. So ek gaan net afsluit met hierdie, daar's 'n paar verse wat soos regtig met my gepraat het, maar ons almal ken dit. Ok, ons allemaal ken Filippense 4 vers 13. Ok, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Maar ek is nie seker allemaal lees wat net voor dit kom nie. En dit het my nogal aangeraak. En ek moet dit lees in Afrikaans, want ek kan dit nie onthou nie, ek gaan dit net in Engels onthou. So, Filippense 4 vers 12 praat van, ek weet wat armoede is, en ek weet wat oorvloed is. Dis Paulus wat hierdie sê, van alles het ek ondervinding. So hy het al ondervind hoe dit is om niks te hê nie, en om baie te hê nie. En daai spreek net so baie van my lewe. Ek weet hoe dit voel om top of the world te wees, en ek weet hoe dit voel om onder te wees. Maar wat hy sê is, soos, ek het geleer om tevrede te wees met wat ook al ek het, omdat deur Christus kan ek enigiets doen. En daai is net so waar, en toe begin ek dink daaroor. En dit sluit aan by Matteus 6 vers 33. Soek eers die koninkryk en alles daarna sal kom. Ok, nou, hierso wil ek julle uitdaag. So ek is in 'n rolstoel, en as ek glo wat hierdie verse vir my sê, en ek doen, en ek is lief vir die Here, ek weet, hy kan my meer gebruik in hierdie rolstoel wat hy kan op my voete. So dan moet ek tevrede wees om in hierdie rolstoel te wees. Want die koninkryk kom eerste. En dis my gebed nog altyd gewees. Here, gebruik my soos jy wil. En as ek daai gebed bid, dan sal ek nog 7 jaar in hierdie rolstoel sit. Want ek weet, hy kan my meer gebruik vir die koninkryk in my huidige omstandighede, as wat hy kan, byvoorbeeld, op my voete. So, dalk is jy in jou omstandighede vandag, en jy moet jouself die vraag vra, kan die Here my meer gebruik nou, in hierdie omstandighede, as wat hy kan, as alles net goed gaan, en great gaan, want as ons in ons moeilike omstandighede is, as ons joyful is, en vreugdevol is, dan sien mense aan, hulle soos, hoorie, hoekom is jy so happy, jou huis word verkoop, jy het so pas jou kar verloor en alles, dan kan hy net sê, ek is net happy, want the joy of the Lord is my strength.
En dit verstaan die wereld nie. Hulle kan het nie verstaan nie. Mense kyk na my en dink hulle, hulle kan nie verstaan, hoe is jy so gelukkig nog? Jy kan nie eers jou bene gebruik nie. Verstaan, en dit breek die mense se brein wat dink in die wereldse sin van wat is geluk. Want geen geld, geen, jy weet, as ek morgen opstaan uit die rolstoel uit, dit kan nie vir my ware geluk bring nie. As ek morgen opstaan uit die rolstoel, dan gaan ek dalk vir 'n jaar of twee baie happy wees, en daarna gaan dit ook net weer normaal wees. So, jou omstandighede maak nie eintlik saak, en dit is wat ek probeer sê. Dat mens moet verby jou omstandighede kyk, en net fokus op die Here, want dit verander nie. Daai deel verander nooit nie. Dit is altyd dieselfde. En ek wil maar net afsluit daarmee, dat julle maar net dit moet ter harte neem, daai verse, dat ons omstandighede bepaal nie ons geluk nie. Dit maak het nie makkeliker nie, en ek verstaan daai, maar dit bepaal nie ons geluk nie.